distant shore awaiting me home. A city that you're building on. I know your love is leading me home. Hey, baie welkom vir oggend. Waar ons by mekaar kom om in Abba se teenwoordigheid te sit, sy woord saam te bestudeer en dat hy ons leer. Ons uitsluitlike doel is om in sy teenwoordigheid te kom, nê, en saam hom te eer vir wie hy is. Ons dien 'n lewendige God. So ek wil vanoggend vir ons verjaarsdagmaatjies vir die week. Ons het laasweek gemis Anet. Anet van Benoni het verjaar. En ons wil net van Anet, ek dink sy is hier nie, net in haar besigheid, sê baie geluk met haar verjaarsdag. Mag Abba seën en alles wat mooi is. Ek hoop die chocolates bly dog. Tot volgende keer Anet. En dan het ons iemand wat vir ons baie beteken ook in die kerk wat vir ons al die kinders weekliks skryf, sy vir ons die kinders se memorandum en se goedjies wat elke week uitgaan. Wat ook hierdie week verjaar en Rina, baie geluk met jou verjaarsdag. Mag Abba jou seën. Kyk, mamma se chocolate vandag. baie geluk Rina. Mag Abba jou seën en alles wat mooi is. Alles wat mooi is. Dit is die verjaarsdag, dan het Dylan vir ons 'n nuwe videoetjie gedoen. Want hy sê hy wil nie, ons moet tannie Michelle se naam sien wat verkeerd gespel is nie. So na 12 ure se video editie, Dylan speel hom vir ons asseblief. Goeiedag familie en vriende, ons wil jou nooi na die volgende fees seisoen van Abba Vader. Ja, Abba Vader sê in Levitikus 23 dat daar is 7 feeste 'n jaar waantoe hy ons nooi. Dis sy feeste. Levitikus 23 vers 1 tot 2, dis sy feeste waartoe ons nooi. Ons het reeds die eerste feesseisoen Pasga, wat uit 3 feeste bestaan, het ons gevier in April, en dan die tweede feesseisoen Shavuot, wat 50 dae daarna is, het ons ook gevier, en nou die volgende fees is die feesseisoen van Tabernakels, wat bestaan uit 3 feeste, wat die fees van Trompette is, wat hierdie jaar val op die 16de September, Dan het ons Yom Kippur, wat hierdie jaar op die 25ste September is. En dan het ons die fees van vreugde, die fees van Sukkot, die fees van Tabernakels, die 29ste September tot die 7de Oktober, 8-daag fees. Abba Vader sê in Levitikus 23 vers 34 sê Abba Vader vir Moses, spreek met die kinders van Israel en sê, Op die 15de dag van hierdie 7de maand is dit 7 dae lank die hittefees vir Jotaywawai. Op die eerste dag moet daar 'n heilige vierdag wees. Geen beroepswerk mag julle doen nie. 7 dae lank moet julle aan Jotaywawai 'n vuuroffer bring. Op die 8ste dag moet daar vir julle 'n heilige vierdag wees en julle moet aan Jotaywawai 'n vuuroffer bring. Dan sê Abba Vader, dit is 'n feestyd. Julle mag geen beroepswerk. Tabernakelskind van Abba, ons wil jou nooi om saam met ons hierdie fees te kom vier. Ons wil graag vra om so vinnig as moontlik te bespreek dat ons al die reëlings kan tref vir hierdie amazing fees, die fees van vreugde. Dit alles gesê as ons nog hier is. Dankie. Shalom. Ons gaan uitnodigings verder uitstuur en bemark hierdie week op die webwerwe, daar is nog plek, nê? Nee? Ok, want hulle het vir ons nog 'n dormiekum oopgemaak. Ek wil met jou praat daaroor, Michelle. Hulle het my laat weet dat daar is nog 'n dormiekum, en dan gaan hulle vir ons ook plek gee vir die vitse mense kom, wat van ver af is, wat dalk nog nie daar plek kry nie. So dit is amazing, almal, dit lyk asof 70%, 75% van die mense die hele week daar gaan bly. Ek prys Abba daarvoor. Ons gaan lekker fees hou saam met hom en amazing tyd. So ons begin die aand, die Vrydag aand saam met Rihanna en dan die Sondag saam met Julius. En ek glo julle
Julle ken hulle almal, hulle is deel van ons op 'n manier en ons eer Abba dat hulle saam met ons gaan feesvier op sy bepaalde tyd en sy tydperk. Julle, ek wil graag vanoggend vra as daar iemand is wat weet van video editing, van sulke tipe goeders of wat tyd het om te help, asseblief as jy kan aanmeld by Dylan. Ons is besig met 'n verskeie reekse waarmee ons besig is wat Abba vir ons in die edit room sit. Ons is besig om te kyk na 'n finansiële program wat ons begin. Dis 'n 12 weke baie diep program om uit slawerny van finansies uit te kom. Maar Abba wil hê ons moet vry wees. Weet jy wat sê Abba wil hê? Wie wil Abba hê moet ons wees? Abba sê, hy wil hê jy moet leen vir nasies en nooit self leen nie. Dis wat Abba wil hê ons moet doen. Dis waar hy wil hê ons moet met ons finansies wees. En daar's so groot ding wat die vyand doen, wat hy ons kom versmoor oor finansies, dat ons voel, ons weet nie hoe nie. En die vraag is, hoe kom ons in daardie vryheid, hoe kom ons in daardie plekkie? En Abba se woord is baie duidelik. Uit 38 gelykenisse vertel jy praat Yeshua oor 16 daarvan gaan oor finansies. Nou as ons koning dit so belangrik geag het om oor finansies en die koninkryksfinansies te praat, hoekom doen ons nie? So daar gaan 'n baie diep kursus wees wat ons gaan begin net so na die fees van Tabernakels gaan ons begin en dan gaan ons daar deurwerk. Maar dit is by deel van vandag se boodskap, die wat wil deel word op daardie program en wat wil deel word en saam na die kursus wil deurgaan, maak jouself voorbereid, want dit toets jou op alle vlakke. En dit verg van jou om deelname te toon, om te aza. En ons gaan 'n bietjie verder oor aza praat. Ons het dan ook 'n huweliks tans besig in 'n huwelik seminar wat om Corinth en Dora saam met ons sit en waar hulle ook ons op die proef stel met sekere dinge wat ons moet gaan doen en dit is net amazing en hoe ons in die huwelik wil groei en nader kom aan dit wat Abba vir ons opsit. So vandag so uur na die woord gaan ons verder op die huwelik seminar. As jy nog nie bygewoon het, jy moenie vandag mis nie. Vandag gaan oor finansies nogal in die huwelik. Nogal baie goed om na te luister. Ek wil nou nie persoonlike grappies daaroor maak nie, maar want anders kry ek moeilikheid by die huis. Maar ons het nodig, ons leer in die huwelik, leer ons het verskillende liefdestale. Nee? Jy kry dit in die finansies ook. Liefdestale. En, want ek is byvoorbeeld, my liefdestaal is om te gee. Ek is so bietjie maklik om te gee. Te maklik dalk partykeer. Ek sal myself indoen, soos wat ek gee, en as my vrou my net sulke oë kyk. Maar, vanoggend, toe ry ek hiernatoe, ons is besig oor huweliks, met die huweliks seminar, en ons het so vraelysie ingevul oor wat is jou liefdestaal, nee? Wat is jou liefdestaal? Want ons is vier verskillende soorte. As jy nie weet nie en jy wil weet, jy en jou vrou wil weet en julle was nie hier nie, vra van Corrie na die tyd vir 'n dokument en vul jy hom in en kan jy sien wat jou liefdestaal. Soos vanoggend ons net vir een haar sê sy hare lyk baie mooi en hy lyk osse. Dis sy liefdestaal. Hy hou van bemoediging, en ons het verskillende liefdestale, en op pad hiernatoe, struik het my, maar wat is Abba se liefdestaal? Ons is in verhouding met hom, wat is sy liefdestaal? En mag ek hierdie vraag los, en mag hy ons kom beantwoord in vandag se gedeelte. Kom ons bid saam. Ons almagtige Vader, Papa God, dankie dat ons vanoggend so by mekaar is. Dankie vir u liefde, Abba, dankie vir u goedheid. Abba, u is amazing God. U is altyd daar. U is vry om te gee.
U is vry om te ondersteun, U gee U woord, U bemoedig, U stig, U troos. U is altyd daar. Vader, ons eer U, ons loof U, dankie dat U ons so lief het. Ek bid dat U vanoggend, Vader, mag ons aanbidding vir U 'n soet geur wees. Ek bid, Abba, dat U, wanneer die gelowiges by mekaar kom, Dawid skryf daarvan in die psalms, hy sê, wanneer die gelowiges by mekaar kom, U is heilig. Heilig, wat beteken, Abba is afgesonder van sonde. Maar Abba, kom besoek ons, wanneer ons op sy bepaalde tyd, hom saam aanbid. Wanneer ons op sy vastgestelde tyd, soos die Sabbat, wat sy tyd is, hy het bepaal, in Genesis 1 vers 14, wanneer ons by mekaar kom en U aanbid, daar is U. Maar U is heilig. Ja, Abba, dis partykeer vir ons breine so bietjie, want ons is vol sonde en wanneer ons by mekaar kom, daar is U. En partykeer maak sekere goeders nie vir ons sin nie, maar wanneer U ons leer, Abba, is dit net amazing. En daarom wil ek U uitmis op U teenwoordigheid. Om saam as 'n liggaam by mekaar te kom om U te aanbid vir wie U is. Ons is nie hier om enige mens of persoon te verheerlik nie. Abba, ons is hier om U te verheerlik. Ons is hier as 'n liggaam om te bou in U koninkryk, om deel te wees aan dit waarvoor U ons roep. Dankie vir U boodskap vandag. Die tema is, my kind, onthou om te onthou. Ek eer U, Abba, ek bid dat U vandag met ons elkeen sal kom praat, dat U ons harte sal voorberei, dat U ons ore in die gees sal oopmaak en dat ons sal hoor, dat U direk met ons sal praat. Dankie vir U liefde, mag ons aanbidding nou vir U soetgeur wees. Ek bid dit alles in Yeshua, Messias se naam, die Seun van Yahweh. Amen. Amen.
cross, Jesus is waiting. God so loved the world. So julle, ons is in gedeelte in hierdie week wat ons saam bestudeer, Deuteronomium 5 vers 23 tot Deuteronomium 5 vers 33, ek jok, Deuteronomium 3 vers 23 tot Deuteronomium 7 vers 1, dan in die profete gedeelte Jesaja, in die boek Jesaja, Jesaja 40 vers 1 tot 26 en dan in die Nuwe Testament of die Bridesmaagd gedeelte in Markus 12 vers 28 en Matteus 23 vers 31. So ons weet in hierdie gedeelte wat ons saam bestudeer in die Torah is die kinders van Israel, hulle is op die vlakte van Moab of Moab. Hulle kyk, hulle is net oos van die Jordaan rivier, so hulle hulle staan nog nie in Israel nie, hulle staan nog aan die kant van die Jordaan rivier en ek dink Jericho se mure is besig om so te bewe. Want dis wat deurkusyne en dis wat mure doen as Abba se teenwoordigheid naby kom en dit is my gebed dat Abba se teenwoordigheid so vandag hierdie vertrek sal inkom en dat ons waarlik 'n ontmoeting met hom het van aangesig tot aangesig. So hulle staan oos van die Jordaan, hulle is kamp hierso, dis waaroor die boek Deuteronomium gaan. Devarim, dit wat gespreek word, so Moses is besig met 'n toespraak vir die kinders van Israel oor dinge wat gebeur het en dinge wat waardeur hulle is. Dis hier waar hulle kamp opgeslaan het en wag op Abba se instruksie om die beloofde land binne te gaan, om die droom in te gaan wat Abba vir hulle nog altyd het. En Moses is nog besig met sy afskeidstoespraak, want hy gaan mos nie saam die beloofde land in nie. En Moses se afskeidstoespraak is hy besig om die kinders van Israel te herinner van hoogte en laagtepunte. Hy is besig om die heeltyd te sê onthou, onthou, onthou. Hy is besig om met hulle te praat oor die hoogte en die laagtepunte in hulle 40 jaar rondswerf in die woestyn en ons het laasweek gekyk en het ons stil gestaan hoe hy hulle herinner het aan wat Gam, Reuben en Manasseh gedoen het. In hierdie week se gedeelte het Moses eers onthou hoe hy by Abba Vader gepleit het om hom toe te laat, om vir Moses toe te laat om ook die beloofde land in te gaan. Maar ten spyte van Abba Vader se vroeëre bevel, is Moses verbied in die natuurlike, want in die geestelike was hy in die beloofde land. Petrus praat daarvan. Petrus sê op 'n stadium toe hulle op die berg is, en toe sê Petrus, maar Yeshua, kan ek vir u hutte bou, soekas is die woordjie, soekas bou vir u, Moses en Elia, so hy was in die beloofde land. Maar, hy was nie nou saam nie, want Abba het 'n ander plan, hy gaan vir Joshua die een vat, wat jou in die beloofde land invat. Onthou, dis Joshua, dis Yeshua, dis die bloed van die lam, wat jou red uit slavernij, dis Yeshua, is altyd Yeshua, wat saam met ons hierdie pad stap, en wat ons lei in die beloofde land in ook. So, ten spyte van Abba Vader se bevel, dat hy verbied was om in te gaan in die beloofde land, omdat hy die rots geslaan het by Mariba, is hy, vraai nog steeds vir Abba, Abba, kan ek die beloofde land saam met die kinders van Israel ingaan? En is asof, as jy die stikkies, ons het laas week, as jy luister na die parashas, as Moses hierdie so vraag, dan, en hy vertel vir die kinders van Israel wat gebeur in die beloofde land, dan is dit asof mens amper sens, asof mens achterkom, Moses het te vermoede, die tuin van Eden is in die promised land. Hy praat van 'n boom en hy, is amazing. En nou kan hy nie ingaan nie. Maar ten spyte van Moses' versoek het Abba Vader echter geweier om van plan te verander. En alhoewel hy Moses toegelaat het om 'n berg op te klim, om so 'n glimpsie te kry van die beloofde land, het Moses dit gesien, maar Moses sou nie in die woestyn, hy sou agterby by berg Nebo, en hy sou nie die kinders
van Israel uit die woestyn uitlei na die beloofde land toe nie. So omdat hy weens sy ongehoorsaamheid toegang tot hierdie land geweier is, het Moses voortgegaan om die kinders van Israel ernstig te waarsku en hulle om weer vir hulle te laat onthou oor die instruksies wat Abba Vader vir hulle gegee het. Moses het vir al die kinders van Israel gewaarsku om geen woord by te voeg of weg te vat van dit wat Vader gespreek het nie. Niks byvoeg, niks wegvat nie. Ons het woensdag aand met die Mitras het ons dit bespreek en hoe amazing dit is. As jy dit nie as jy nie deel was nie, jy kan dit luister. Hoe mooi dit is wat Abba vir ons sit. Daar's 'n teken dat ons moet niks byvoeg of niks wegvat nie. En ons het gepraat oor ou ros. So ek hoop ek skep so 'n bietjie belangstelling daar. As jy wil gaan wat het ou ros met dit te doen? Gaan luister gerus daarso. Moses is besig, hy is besig om hulle te vertel van 'n paar dinge. En Moses het toe verduidelik dat Abba Vader Israel veral gekies het om 'n lig vir die nasies te wees. En hulle gehoorsaamheid aan sy woord, die Torah, sy woord, sou hulle as 'n groot en 'n wyse nasie afsonder van hierdie wêreld. En Moses het ook die volk vermaan om versigtig te wees en hulle siel ywerig te bewaar, sodat hulle nie hulle unieke identiteit as Abba Vader se verbondskinders vergeet nie. En Moses het toe die uittog van Egipte en die groot openbaring van die woord by Berg Sinai, het hy weer hersien, en waar die kinders van Israel die stem van Abba Vader uit die vuur hoor praat het wat op die berg was. En my vraag vanoggend is, terwyl ek hierdie so bestudeer en sê, Abba, wat wil u, waar gaan ons stilstaan vanoggend, wat wil u vir ons kom leer? Toe vra Abba vir my, wat het gebeur by Berg Sinai? Ons het so paar weke terug, het ons het bespreek met Shavuot, want ons weet, 50 dae nadat hulle gered is deur die bloed van die lam, precies 50 dae later, is hulle by Berg Sinai, en ons weet, net soos Yeshua op Pascha, elke uur is dit vervul, precies 50 dae later, op Shavuot, op Pinkster, is daar hierdie vier tonge wat op die disipelse koppe val. En Abba sê vir my, wat het gebeur by Sinai? Kan ons onthou? Kan ons onthou wat het gebeur? En wat was Abba se boodskap aan ons as liggaam op daardie spesifieke tyd? Nou daar is nog steeds sekere goed wat ek en jy, ek weet nie wat dit is nie, of het ouderdom is of wat nie, maar ek kom achter, ek vergeet. En ek onthou 'n paar jaar terug, wie is dit Marika wat hy liedjie sing? Onthou om te onthou en vergeet om te vergeet. Dankie, Jonita Du Plessis. En dit was een van my Amerika se liedjies, dat ons mekaar altyd moet onthou. Onthou om te onthou en vergeet om te vergeet. En ek dink ou kom op 'n stadium waar jy sekere goeders net nie meer lekker kan onthou nie. Maar daar is sekere goed wat jy nooit sal vergeet nie. Byvoorbeeld, ek kan nie die 26ste April vergeet nie. Ek gaan die moeilikheid kom. En 'n sekere goeders wat altyd in jou lewe sal wees, dink daaroor, wat probeer ons te onthou? Wat probeer ons nie vergeet nie? Daar is sekere herdenkings, soos ons huweliksherdenkings, wat die 26ste April is, daar is sekere verjaarsdae, vriend, so, nou het ek dit vergeet. Die 24ste pros ons daar denk ek, weet jy hoekom vergeet ek dit? Want ek weet as die 24ste of die 26ste, want my vrou verjaar en is die woensiewelikse herdenking, so ek weet nooit wat een is eerste nie, maar dankie ma. Ek het julle gesê ek vergeet, nie? Ek vergeet seker goed. Die punt is, ons probeer voortdurend om een of ander rede iets te onthou. Ons probeer om iets te onthou. En ek wil voorstel dat die hoofrede waarom ons as mens so hard werk of probeer om sekere goed te onthou, is omdat ons
toekoms daarvan afhang. Soos ons huwelik, nê, om Korea. Nou hierdie dag gaan vergeer, dan gaan ek nou moeilikheid kry. Ek meen ons verhoudings hang af van dit wat jy onthou. Dink daaroor. Ons werk hang af van dit wat jy onthou. En dit wat jy kan doen. Ons lewe, ons samelewing is dit wat jy onthou, want as jy nie kan onthou nie, geen nêrens kan inkom nie, want dit is alles net passwords. Ek onthou my passwords te stoor op my foon. En dan onthou ek dit, ek sit die passwords daar in. En dan as ek eendag die passwords soek, dan kan ek nie onthou wat ek het op my foon gestoor nie. Ons hele lewe is afhanklik daarvan om te onthou. Nou ons sien in hierdie weekse gedeelte wat ons saam bepyns en saam mediteer, Moses is in sy laaste toespraak by die kinders van Israel en ons weet, Petrus sê, alles wat met die kinders van Israel gebeur het, is voorbeelde en waarskuwings vir ons. En Moses is die hele tyd besig om te sê, onthou, onthou, onthou. En in dit sê Abba vir my, onthou, wat het gebeur op Shavuot? Wat het hierdie jaar gebeur op Shavuot? Op ons feestydperk. Kan jy onthou, wat het Abba ons voorgeroep? Kan jy onthou? Maar Moses sê vir hulle onthou, toe ons uit Egipte uit die slawehuis uitgetrek het, toe Abba julle met Arens vlerke, met die sterke regterhand uitgelei het, kan julle onthou toe julle by die Rietsee gekom het? Kan julle onthou hoe daai see oopgegaan het? Kan julle onthou toe Jethro julle besoek het? Kan julle onthou toe die 10 verspieders met die negatiewe verslag gekom het? En Moses is die hele tyd besig. Hy sê in Deuteronomium 24 vers 9, waarby ons nog gaan kom, sê Moses ook, onthou wat het Abba Vader op die pad met Miriam gedoen. Abba het laas week vir ons gesê, onthou wat het Korag en sy bende gedoen. Onthou wat het die stamme van Reuben en Gad en die helfte van Manasseh, wat het hulle gedoen? Hulle het geweier, hulle het gesettel vir weiveld. En nie vir die droom wat Abba vir hulle het nie. En Abba is die hele tyd besig om te sê, onthou, onthou. En dan in Deuteronomium 8 vers 18 sê Moses aan die kinders van Israel, maar onthou en dink ook aan wat Jotai Wawe jou God gedoen het, wat jou krag gee om rykdom te vererwe. Dat hy sy verbond kan bevestig wat hy aan jou vaders met die eed beloof het soos het vandag is. Jy wil nie ons finansiële seminar mis nie, finansies uit Abba se oog. Die punt is, Moses het die heel tyd vir die kinders van Israel gesê, onthou, so kan ek vra, stem jy saam, sonder die vermoë om te onthou, sal jy arrogant word? En glo dat jy jou eie welvaart skep? Dat jy is die beloner van jou loon? Jy sal vergeet waar jy was, as jy nie lekker kan onthou nie. Jy sal vergeet dat Abba jou daar opgetel het, en dat hy jou toegerus het, en hy jou bemagtig het, en dat hy vir jou krag gegee het. Jy gaan vergeet as jy nie kan onthou nie. So sonder die vermoë om te onthou, sal jy bijvoorbeeld Papa God se instruksies met betrekking tot die Sabbat gaan jy vergeet. Jy gaan sekere geestelike melaatsheid ontvang as jy teen Abba, as jy nie onthou dat jy nie teen Abba Vader en teenoor sy orde en sy autoriteit moet rebelleer nie. Jy gaan dit goed vergeet en dit gaan vir jou probleem raak. En die punt is, daar is dus geen twyfel dat om te onthou iets is wat Abba Vader van my en jou verlang. Nou, kom ons kyk gou daarna en ons het dit genoem in hierdie week se Midrash en ek gaan net kortliks daaraan raak. Onthou in Hebreeus is die woordjie zakar. So ek stap hierdie, donderdag stap ek saam met Lise wat saam met ons werk by die kantoor, uit die kantoor uit ons, op pad huis toe. En sy praat iets van onthou, ek sê van ja, onthou, ek het onthou dat die Hebreë woordjie vir onthou is zakar. Toe sê sy, ja, sy soek na hak, zakar. Sy soek akar wat daar buiten staan. So ek gaan nou nie meer zakar vergeet nie. Ek gaan onthou om te onthou, sy soek nog steeds haar zakar. So zakar word gespel met drie letters. Een zayin, een kaf en een resh.
'n Zion en 'n Kaf en 'n Res. Onthou, elke letter het 'n prentjie, nê? Ons ken dit, die piktogram. Elke Hebreë letter het 'n prentjie en as jy die prentjies bymekaar sal teken dit vir ons 'n storie. So hierdie letter Zion se prentjie is 'n lem. 'n Voorbeeld, 'n lem van 'n ploeg. En dit het in die aarde, hierdie lem van hierdie ploeg sny in die aarde in om dit wat daaronder is bloot te stel, om die hardheid te breek. Die letter Kaf se prentjie is 'n afbeelding of 'n gebuigde hand wat kom om jou te salf. Dan die letter Resh is hierdie prentjie is letterlik die kop wat 'n begin beteken, 'n kop wat 'n begin beteken. So as jy dit alles saamvoeg, kry jy die prentjie wat jy moet onthou. OK? Dis om deur die harde aarde van ons brein te sny en weer iets om te ploeg sodat jy dit wat verborge, dit wat weggesteek is, dit wat jy vergeet het, weer kan sien en bloot lê. Hierdie sny deur en omkeer is wat tot gevolg het of wat veroorsaak dat die Gees weer ons koppe sal salf sodat ons weer kan begin met 'n nuwe begin. En Abba Vader se wille is dat ons gedurig deur sy magtige regterhand hierdie salwing moet dat ons dit moet ontvang en hierdie proses vereis dat ons moet onthou. So aangesien hierdie antieke Hebreëse kultuur gewentel het om die boerdery, dis waaroor dit gegaan het, alles het gegaan oor boerdery, is Zakar daaraan gekoppel, naamlik om die grond om te ploeg as voorbereiding om te plant. So Abba wil hê ons moet die hardheid het en dit wat ons vergeet het, wil hy weer kom ploeg sodat sy saad hierop kan val dat ons verder daarop kan bou. Maar ek gaan nou verduidelik hoe pas dit alles in. So daar kan geen oes wees sonder om die harde aarde om te ploeg en deur te sny nie. So hoor gaga om die dinge van Papa God te onthou wat hy gedoen het, wat hy vir ons gedoen het, wat hy gesê het en wat hy ons gevra het om te doen is soos 'n ploeg wat deur die aarde sny en dit is om te ploeg en 'n plek voor te berei vir die saad wat hy nou wil saai. So mag Abba kom ploeg, mag hy ons voorberei, mag ons weer ontvang en mag ons onthou wat hy vir ons gesê het en weer kom herbevestig. In Lukas 8 vers 11 sien ons die saad is die woord van God, nê? So as ons die fisies tyd neem om daardie grond om te ploeg en te sê, maar Abba, kom gee vir my u woord nie, val die saad net op harde droë en harde grond, wat vinnig wegspoel met die eerste reënstort of die voëls wat dit kom wegpik. Ons weet daai storie wat Yeshua vir ons vertel, daar 'n gelykenis. Dan hoor gou die Hebreëse definisie van onthou, ons het nou net gekyk na die piktogramme, prentjies, die Hebreëse definisie van onthou of zakar, is om iets te merk, 'n merk te maak. En interessant genoeg beteken die laaste Hebreëse, wat is die laaste Hebreëse letter in die alfabet? Taf, wat 'n prentjie is dit? 'n Kruis, dis 'n merk. 'n Merk van verbond. En dit sê vir ons dat om dit te onthou en daarom as mense vir my sê maar die kruis moet ons nie, dis 'n heidense praktyk, dan weet jy nie waarvan jy praat nie, want die taf verteenwoordig Yeshua. Yeshua sê ek is die alef en die taf is 'n kruis. Dis 'n prentjie van 'n kruis. So dit sê vir ons dat om te onthou, ons moet onthou wat gebeur het op die kruis en daarom moet ons dit tentoonstel. Ons het nodig om dit te sien. Dit sê ons dat om te onthou gekoppel is aan verbond. Dis die teken van verbond. En dit is waarom daar ontelbare kere in die woord aan ons gesê word dat die verbond, ons moet die verbond onthou. En dit is hoekom ons ook 'n kruis dra of 'n kruis het by die kerk of ook al, want ons onthou die verbond wat Abba met ons sluit. Zakar beteken ook om te noem. Om te noem, om te onthou, om na te dink, bedag te wees of om op te neem. So die Hebreëse definisie help ons om te verstaan hoe om te onthou. Nee, ek het nou net genoem, om te noem. Hoe gaan ek onthou? As ek die hele tyd gaan sê, ons huweliksherdenking is op die 24ste April, dink jy dan gaan ek vergeet? Wel, as ek doen het, ek skoonma om my te herinner. So dit beteken dat ons die dinge wat ons moet onthou, moet noem. En dis presies wat Moses doen met sy toespraak.
Hy noem dinge op wat hulle moet onthou. Om op 'n Vader se woord en beloftes te onthou, moet ons fisies daarvan praat oor en oor en oor. Ek het al mense gehoor wat ons vry, ons kan kritiek lewer net soos wat ons wil. Geen gevolge nie, ons doen net wat ons wil, so ek kry kritiek gereeld. Wat ook sê, maar roef jy herhaal baie goeders? Ek wil vandag vir jou sê, Abba sê, ons moet goeders herhaal, want ons moet onthou. Ons moet onthou. Ons moet ook dink aan die dinge wat ons moet onthou. Dit moet altyd in ons gedagtes wees. En ons moet die dinge wat ons moet onthou opteken, wat ook beteken dat ons die dinge wat van kritieke belang is vir ons toekoms, ons moet dit memoriseer. Hoor hoe prakties raak Abba. As ek kan verduidelik hoe prakties raak hy, hoe hy sê vir ons in hierdie week se gedeelte hoe om te onthou en hoe om dit te onthou. Hy sê in Deuteronomium 6 vers 6 tot 9 sê vir Moses: "En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees en jy moet dit vir jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit, as jy op jou pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Jy moet dit die hele tyd spreek. Jy moet dit onthou. Jy moet dit die hele tyd spreek. Ook moet jy dit as 'n teken bind aan jou hand." En dit moet aan jou voorhoofsband tussen jou oë wees en jy moet dit op die deurposte van jou huis en op jou voorpoorte skryf. Jy moet onthou, jy moet dit die hele tyd sien, jy moet die hele tyd daaroor praat. So hierdie bekende gedeelte wat ek nou net aangehaal het is ons Shema gedeelte. Word genoem die Shema waar Abba sê Shema Israel. En dit handel alles oor die Hebreëse definisie van Shakar. En Abba Vader vertel deur Moses vir sy kinders presies hoe hulle groot oes in hulle lewens kan kry, hoe hulle groot oes, Abba sê vir ons, hoe ons as sy kinders 'n groot oes in ons lewens kan kry. Nou ons praat hier oor ploeg, ons praat hier oor 'n oes wat geoes moet word, en dit is baie woorde wat Abba in die laaste tyd die hele tyd hier in ons kerk inspreek. Julle gaan hoor, dit gaan nou so sin maak, dan gaan ek glo jy saam my hoendervleis kry, want toe Abba hierdie vir my wys, toe sit soos in, Abba is in beheer. Want Abba wys vir my 'n rukkie terug, en vir die wat intersessie groepe saam met ons is, weet dat ons bid, en Abba wys vir ons hierdie prentjie van houtkruis, wat hy roep as hierdie stroper, wat in die oes is, wat uitgaan, en hoe hierdie stroper gaan, Yeshua, is in bestuur van hierdie stroper en hoe elkeen van ons inpas binnen die stroper om hierdie oes te gaan afhaal in die laaste tyd. Ons is hierdie stroper. Yeshua is in die stuurwiel en wie is die, weet nie eens waar sit die piston of, kom sê die bout van die wiel. Wie is die bout van die wiel om die bestuurder van die stroper te bevraagteken? Is die regterkantste voorwiel belangriker as die stuurwiel? Ek dink jy met een van die, sonder een van die twee, jy gaan dalk sonder die, ek weet nie eers nie, ek het nog nie geprobeer nie, maar ek dink nie, jy gaan regkom. Alles moet saamwerk, dis 'n masjien wat geolie moet wees, dis 'n masjien wat bestuur word deur die bestuurder, die rabboni wat bestuur word, en dan is daar unity, wat saam die oes van die veld gaan afhaal. So Abba leer ons, hy praat van ploeg, hy praat van oes, hy praat hoe hierdie groot oes in ons lewens gekry moet word, so ons moet sy saad, sy woord regdeur die hele dag opneem, ons moet dit nadink, neerskryf, en dan leer hy ons oor ploeg, en hy leer ons 'n sekere goeder, en jy gaan nou hoor hoe pas dit alles in mekaar. Maar, ons moet sy woord nadink, ons moet dit neerskryf, ons moet dit doen, en ons het nodig om dit te zakar. Abba Vader weet dat ons geneig is om te vergeet. En dit beteken dat ons geneig is om van hom te vergeet. En daarom sê Paulus in Filippense 4 vers 8 tot 9 verder, broeders, alles wat waar is, alles wat eerbaar is, alles wat regverdig is, alles wat rein is, alles wat lieflik is, alles wat loflik is, watter deeg of watter lof daar ook mag wees, bedink dit. Onthou dit, bedink dit. En wat julle geleer en ontvang en gehoor en in my gesien het, doen dit, en die God van vrede sal met julle wees. Wat Paulus sê, ons moet doen is, zakar, ons moet onthou, en ons moet dit bedink, want onthou beteken, om dit die hele tyd te noem, ons moet dit bedink.
So kan ek vra, is jy besig om aktief te onthou? Is jy besig om aktief te zakar van dit wat Abba Vader in jou lewe besig is om te doen en dit wat hy gedoen het in jou lewe? Wat doen jy in jou daaglikse lewe om te onthou? Wat doen jy? Maak jy tyd om te onthou? Is jy besig om dag en nag te bepeins en te mediteer? Bespreek jy dit oor en oor? So in die toespraak wat Moses die heel tyd vir die kinders van Israel sê, onthou, onthou toe en onthou toe en onthou toe ensovoorts, sien ons die afgelope 2 weke in die gedeeltes wat ons saam bepeins, saam opsê, saam mediteer, saam bepeins. Moses noem 'n klomp negatiewe goed op, foute wat gemaak is, wat nie weer gedoen moet word nie. Ons moet onthou. Maar dan noem Moses iets baie positiefs op. In die weekse gedeelte, wat ook gebeur het, wat ons nooit moet vergeet nie. Nooit ooit moet vergeet nie. Iets wat ons altyd moet onthou. Dink daaroor. Wat dink jy was die grootste hoogtepunt in Moses se bediening? Om die kinders van Israel uit Egipte te kry na die beloofde land. Wat was die grootste hoogtepunt? Amen. Ek meen, hoekom sal Moses nie dit wil aanraak, die hoogtepunt, in sy laaste toespraak nie, wat by Berg Sinaï gebeur het, toe Abba in 'n duidelike stem gepraat het en almal het gehoor. Is dit nog 'n hoogtepunt in jou lewe as Abba met jou praat? Ja, ek hoor nie sy stem nie. Is jy besig om te onthou, want daar is sekere areas in jou lewe waar hy wel met jou gepraat het. En dis vir my amper in hierdie gedeelte van Moses se toespraak hier op die vlaktes van Moab, oos van die Jordaan, waar Moses begin te gloei. Dis asof hy ook, want hy dit borrel hier in om, jylle kan jylle onthou wat gebeur het by Berg Sinaï. Kan jylle onthou, Abba Vader het vir ons hierdie 10 woorde gegee, of hierdie 10 sinne gegee, kan jylle onthou, maar hy het ook vir ons 'n profetiese bemagtiging gegee, kan jylle dit onthou? Hy het hierdie profetiese bemagtiging vrygestel. Ons sal so aan die einde kyk, wat was die profetiese bemagtiging, maar Moses sê, onthou, moet nooit vergeet van hierdie glorierike dag, toe Abba Vader oor sy kinders, sy huwelikskontrak vir hulle gegee het. Sy woord. Moses onthou, en hy herinner ons aan Berg Sinaï, die beste dag in sy hele bediening, waar almal, sy hele vlok, waarmee Abba hom toevertrou het, Abba's stem gehoor het. Dis wat ons moet doen, hoor. In ons bediening is om mense te lei om Abba's stem te hoor. En Moses herinner ons aan Berg Sinaï en die beste dag ooit, want dit was die dag waar die kinders van Israel Abba se stem gehoor het. So, dis die dag toe hemel en aarde toegekom het. Ja, die dag toe Abba Vader almal geroep het om sy teenwoordigheid te betree. Ek meen, hoe raak die woorde wat die kinders van Israel daardie dag Abba Vader gehoor spreek het, my en jou nie ook vandag nog nie? Belangrike woorde wat Abba gespreek het. Onthou dat dit begin met Abba Vader wat sê, in Exodus 20 vers 1 tot 2, ek is Jotaiwawe jou God. Dis waarmee Abba begin het. So dit het gebeur in Exodus, dis waarmee Abba begin. Maar dan sê Moses, hy herinner ons en hy sê, in Deuteronomium 5 vers 6, hoor die Abba het gesê, en dan sê hy, Moses, dan sê hy precies wat Abba gesê het in Exodus 20. So wat in Exodus 20 staan in Deuteronomium 5, is precies dieselfde. Nee, is nie. Dit is nie. Moses herinner ons aan iets by Berg Sinaï, wat gespreek is, en dan spreek hy dit hier, of hy los iets uit. Ons moet gaan kyk. Moses, die vriend van Abba Vader, weet dat hy moet die kinders iets herinner, iets wat absoluut in ons harte geskryf moet word,
op ons skiele siele in ons siege gebrandmerk moet word, dat wat Abba Vader gespreek het by Berg Sinai, moet ons nooit vergeet nie, want dis die boustene waarmee ons bou. Het Abba ons nie op Shavuot geroep om te bou nie? Het hy ons nie kom bemagtig met 'n toolbox om te bou nie? Ons gaan nou praat. Ons moet baie kere per dag praat oor die gebeure van hierdie wêreldveranderde dag, die sodat ons kan zakar, dat ons kan onthou. Ons moet baie keer praat en dis hoekom jy dit kry dat jy die 10 gebooie in 'n kerk, jy ons moet dit onthou. Ons moet dit opskryf, ons moet dit onthou. Ons moet oor en weer met ons kinders en met ons kinders se kinders oor hierdie gebeure van daardie dag praat, hoe Abba in 'n vuur die berg gebewe het en in die donker wolk, wat het daar gebeur? Ons moet praat daaroor totdat ons die kosbare herinneringe dat ons kosbare herinnering gee van wat Abba Vader se woord kom doen het in ons lewens, in ons gedagtes kom doen het. Daardie woord wat hy met ons kon spreek het. So Moses leer ons hoe om hierdie storie, hy kom vertel vir ons hierdie storie, hy kom vertel vir ons oor wat gebeur het. En daarom straal hy, en dit is hoekom ons lus is om te hoor, wat sê Moses, wat het gebeur by, excuse, Exodus 20, wat het daar gebeur? Dis asof Moses se oë begin traan, asof sy lippe begin bewe, want ek weet nie of jy dit al so gelees het, maar Moses is besig om te herhaal wat in Exodus 20 gebeur het, maar daar is iets anders. En wanneer Abba ons leer, deur mense, deur sy gees, Abba leer ons self soms deur 'n donkie. Abba leer ons, ons moet weet, wanneer Abba ons leer, dan is dit soos hierdie vars openbaring. En dis asof Moses se oë, dankie, my lief. Ek sal nie die 24ste April vergeet nie. Dis asof Moses se oë begin traan, sy lippe bewe toe hy sê in sy toespraak in Deuteronomium 5 vers 20. Dit is die woorde wat Abba Vader tot ons allemaal gesprek het op die berg uit die middel van die vuur, die wolk en die donkerte met 'n groot stem. Het dit alles gebeur? Ja. Abba het was op die berg, hulle was onder berg Sinai, daar was hierdie vuur op die berg en daar was hierdie wolk en hierdie donkerte en Abba het met 'n groot stem, toe hy nie meer toe hy hierdie groot stem het, hy hierdie woorde geskrywe, gespreek, en op die berg het hy hierdie 2 kliptafels gegee van sy 10 instruksies. So Moses sê, Moses spreek hier iets, maar hy voeg iets by. Hoekom sê Moses die deel by, toe hy nie meer bygevoeg het nie, want kom ek herhaal gou vir jou wat staan daar so. In Deuteronomium 5 vers 22 staan, dit is die woorde wat Abba Vader tot ons allemaal gesprek het op die berg, uit die midde van die vuur, die wolk en die donkerte met 'n groot stem, toe hy nie meer bygevoeg nie, toe hy nie meer byvoeg nie. En hy het dit op 2 kliptafels geskrywe en dan het dit aan my gegee. Hoekom sê Moses, hoekom sê hy die deel by, toe hy nie meer bygevoeg het nie? En hy dit op 2 kliptafels geskryf het. Want Moses is besig om vir ons te sê, ons moet onthou. Die laaste visuele effek, die kliptafels was geskryf met Abba Vader se vinger self. En ons moet nie dit vergeet nie. En dan noem Moses ook een laaste treffende boodskap. Hy sê, toe het Abba Vader niks meer bygevoeg nie. So ons gou gaan bietjie meer in detail na kyk, maar onthou net eers, ons word nie net bloot geroep om die woorde wat Abba Vader daardie dag gespreek het, te mediteer soos 'n papegaai, of op te noem soos 'n papegaai, of dit net te lees, of nee, dit is verder as dit, ons moet oorgaan en dit shema, dit wat Abba Vader daardie dag op Berg Sinai gesprek het, ons weet is die 10 instruksies wat hy gegee het, so ons moet onthou,
Ons moet onthou dat ons regtig geroep is om te doen. Ons moet nie net dit sê nie, ons moet dit nie net ken nie, ons moet dit nie net herhaal nie, maar ons moet oorgaan en dit doen. Doen in Hebreeus is die woordjie azah. Azah is die prentjie wat geteken word van 'n pottebakker wat klei vat en dit doen. Die prentjie is in die kop, maar die pottebakker gaan en hy is besig om dit te doen. So ons moet doen. En Abba Vader se woorde daardie dag, dit moet ons nie net, ons moet dit nie net doen nie, ons moet dit doen met passie, ons moet dit leef. Ons moet ons naaste lief hê, ons moet Abba Vader lief hê met ons hele hart en met ons hele siel en ons moet ons naaste lief hê soos onsself. Dis die gedeelte wat Yeshua ook vir die ryk man sê in hierdie week se gedeelte. Die woorde wat ons elke dag moet leef, ons moet elke oomblik daarin beweeg. So hierdie 10 woorde wat by Berg Sinai gespreek is, is wat Yeshua ons koning ook kom doen het. En waarvan hy praat in hierdie week se Parasha gedeelte, in die Nuwe Testament gedeelte. So as ons by ons koning wil wees en leer om saam met hom te wandel, om te dink soos hy dink, en om te ryk soos hy ryk en lyk soos hy lyk. As ons dit wil hê, sal hierdie woorde wat gespreek is by Berg Sinai nie net iets wees wat ons kan memoriseer nie, maar iets wees wat ons leef. Iets wat ons doen, dis wat ons doen. Ons het Abba lief met ons hele hart en met ons hele siel. En ons het ons naaste lief soos onsself. Hierdie huwelikskontrak, hierdie ketuba, moet vir altyd in die voorgrond van ons gedagtes wees. Dit moet altyd daar wees. Die woorde wat Abba Vader by Berg Sinai gespreek het, is die sleutel op die koers waantoe hy ons stuur en om op koers te bly. Na die bestemming wat Abba Vader nog altyd vir ons het. So, Abba Vader se woorde was baie, baie meer as net gebooie, soos dit baie mense dit verkeerlik vertaal. 10 gebooie. Nee, dit beteken baie, baie meer. Abba Vader se woorde op Berg Sinai was profetiese bemagtigings. Woorde vol krag. En daarom herhaal Moses hierdie woorde van Abba Vader weer. Want Moses weet hierdie woorde is fundamentele elemente van ons wandel saam met Abba Vader in verbond. Woorde wat ons nooit ooit moet vergeet nie, ons moet onthou om te onthou, ons moet nie hierdie vergeet nie. So Moses, hierdie profeet van Abba, wat hom ontmoet het by die brandende bos, Moses is hierdie hemelse ambassadeur wat by Farao se paleis aangeklop het op 'n woord van Abba, is besig om sy hart uit te praat, hy is besig om die kinders van Israel te herinner aan Abba Vader se woorde by Berg Sinai. Maar iets wat ons nie altyd besef nie, is Moses se toespraak en wat werklik gebeur het by Berg Sinai verskil. En die vraag is, Abba, hoekom? En dis, as jy het vinnig gaan lees, en jy gaan lees het oor, want ek het dit 'n paar keer gelees, en ek het dit nie gesien nie, maar toe Abba dit wys, toe sê soos in, oké, okay. Abba, ek sien het nou, hier is iets wat verskil. Onthou, Moses staan hier by die vlaktes van Moab en hy gee sy perspektief op die gebeure. Maar wat ons moet weet is, sommige van hierdie gesprekke is nie deel van die oorspronklike weergawe van die verhaal soos ons dit gegee is in die boek van Exodus nie. So kom ons kyk nou hoe Moses die storie vertel 40 jaar later nadat dit gebeur het. Moses sê in Deuteronomium 5 vers 23 tot 24, en toe julle die stem uit die duisternis hoor, ons weer die berg en die duisternis, toe julle die stem uit die duisternis hoor, terwyl die berg met vuur brand, het julle na my toe aangekom. Moses sê, hulle het na hom toe geloop, al die hoofde van die stamme en julle oudstes, en gesê, kyk, Jotaiwawe, ons God, het ons sy heerlikheid en sy grootheid laat sien, en ons het sy stem uit die vuur gehoor. Vandag het ons gesien, dat God met die mens spreek, en hy en die mens in die lewe bly. Ons het dit nou gesing. I will not die, I will live.
Moses sê, vandag het ons gesien, die ouderling het na hom toe gekom en gesê, vandag het ons gesien dat God met die mens spreek en dat die mens aan die lewe bly. So, neem nota, onthou. Moses het hier in sy woorde iets uitgelaat wat in Exodus 20 staan. Moses het iets hier gesê, hy is besig om te vertel wat gebeur het in Exodus 20, maar hy het iets uitgelaat. Iets wat gebeur het tussen Abba Vader se woorde, na hy sy 10 woorde gespreek het, na hierdie woorde en die gesprek wat Moses tussen homself en die ouderlinge gehad het, in daardie bracket, is Moses iets uitgelaat in sy toespraak, wat gebeur het in Exodus 20. So nadat Abba Vader sy gedagtes en sy bedoelings duidelik gemaak het, nadat hy hierdie 10 instruksies, hierdie sy hart ontbloot het, sy ketuba gegee het, en nadat hy sy trou verklaar het, hier is hoe die oorspronklike gedeelte vir ons vertel, hoe die kinders van Israel gereageer het. Ons het nou net geluister wat Moses sê in sy toespraak, hier is wat, kyk of jy kan hoor, wat is die verskil. So in Exodus 20, die oorspronklike, die regte weergawe, is as volg. Exodus 20 vers 18 tot 19. En toe die hele volk die donderslae en die blitse en die geluid van die bassein en die rokende berg bemerk, is alles nog net so, het die volk dit gesien en gebewe en op 'n afstand gaan staan. Moses sê hulle het na hom toe gekom. Hier staan en die volk het dit gesien en gebewe en op 'n afstand bly staan. En hulle het vir Moses gesê, spreek jy met ons, dat ons kan luister, maar laat God nie met ons spreek nie, anders sterwe ons. Die King James sit so bietjie meer klem daarop, die King James sê, and when the people saw what God did, en sien hoe hy met hulle gepraat het, they trembled. Die woordkie trembled beteken, they removed themselves, and stayed at the distance, or stood afar off. So nou, wat kan hierdie beteken? Ek meen, in Exodus 20 sien ons die werklike verhaal wat gebeur het is, toe Abba met hulle praat uit die donderweer, uit die vuur, en hy gee sy 10 instruksies, toe die kinders wegbeweeg. Moses is besig om te vertel, en hy dink terug, en hy sê, toe Abba klaar gepraat het, toe het julle na my toe geloop. Wat is hier besig om te gebeur? En is dit nou so... Is dit nou so significant? Hierdie verhaal van hierdie gebeure soos voorsien in die boek van Exodus, vertel vir ons dat Moses by die kinders van Israel gepleit het om Abba Vader se aanbod van intieme verhouding, hulle moet daarop reageer. Moses het by hulle gepleit, hoorie, Abba nooi jou, hy nooi jou na intimiteitsverhouding toe. Hy nooi jou met enthousiasme. Julle moet eintlik enthousiasties wees as afsydig. Abba nooi julle na intimiteit toe. Moses wat nie net die brandende bos oorleef het nie, maar 'n klomp ontmoetings van aangesig tot aangesig met Abba Vader gehad het, het geweet dat vir diegene wat Abba Vader lief het, daar niks hoegenaamd oor sy teenwoordigheid is om oor te vrees nie. Hulle hoef nie bang te wees, hulle gaan doodgaan in sy teenwoordigheid nie. So Moses het toe vir die kinders van Israel gesê in Exodus 20 vers 20, wees nie bevrees nie, want God het gekom om julle te beproef. So ek wil net hê jy moet mooi verstaan en ek herhaal het. Ek moet dit herhaal want Abba sê, onthou, ons moet verstaan die prentjie wat Abba vir ons teken. So sekere mense verstaan het, daar sekere wat nie verstaan het nie. Kom ons wees geduldig, kom ons luister wat Abba besig is om vir ons te teken. So Abba praat uit die berg uit met die kinders van Israel. Exodus 20 sê, die kinders van Israel staan terug, hulle verwyder hulle self van Abba. En Moses kom pleit by hulle, hoorie, kom op Abba se berg op, kom op Abba se berg op, sy teenwoordigheid in. En Moses sê vir hulle, wees nie bevrees nie, want God het gekom om julle te beproef, dat sy vrees voor julle oë mag wees, sodat julle nie sondig nie. Met ander woorde, Moses sê, ouens, moenie bang wees nie, want Abba Vader het gekom om julle op die proef te stel, en dat julle daardie ontsag sal hê vir hom, sodat julle nie van die pad sal afwyk nie. En die oorspronklike vertelling in Exodus dui aan dat Moses se pleidooi heeltemal geïgnoreer is. Nee, Moses, gaan jy.
So alhoewel Moses die mense aangespoor het na 'n meer intieme verhouding met Abba, het die kinders van Israel op 'n afstand gebly. En hoe Moses toe alleen Abba Vader se teenwoordigheid ingegaan het, so Moses in sy toespraak hieroor, hy gee nou vir ons 'n ander weergawe. Moses in sy toespraak hieroor praat, hoe noem hy nie hoe die kinders van Israel gebewe en op 'n afstand gebly het nie. Hoekom nie? Hoekom noem hy dit nie? Hoekom herinner hy hulle nie? Onthou julle, julle was so harde kwas, julle wou nie na was die teenwoordigheid ingegaan het nie. Bewe en op 'n afstand bly, in Hebreeus is die woordjie noah, noah. Hierdie woordjie word die eerste keer in Genesis 4 vers 12 gebruik waar Abba Vader vir Kain vonnis oor wat hy aan Abel gedoen het. Toe Abba Vader vir hom gesê het, 'n vlugteling sal jy wees, 'n Noah, 'n vlugteling sal jy wees en swerwer sal jy op die aarde wees. Noah wat beteken om weg te hardloop en sodoende 'n vlugteling, voortvlugteling te word. Jy hardloop die hele tyd weg uit Abba se teenwoordigheid uit. Met ander woorde, Noah beteken basies dat die kinders van Israel hulle self vervreem het en hulle self afsydig gemaak het van Abba Vader se teenwoordigheid. En dis soos wat Adam in die tuin van Eden gedoen het, toe hy die stem van Abba Vader gehoor het in die nagwentjie, toe Abba ingekom het en hom toe Adam gegaan het en hom afsydig gemaak het en gaan wegkruip het. Maar Moses noem dit nou, nie nou in sy toespraak, dat die kinders van Israel gekies het om hulle self te verwyder en op 'n afstand gebly nie. So hoor gou weer wat sê Moses in sy toespraak. Hy sê in Deuteronomium 25 vers 23 tot 27, en toe julle die stem uit die duisternis hoor terwyl die berg met vuur brand, het die hoofde van julle stamme en julle oudstes gesê, kyk die Here onse God het ons sy heerlikheid en sy grootheid laat sien, en ons het sy stem uit die vuur gehoor, vandag het ons gesien dat God met die mens spreek en hy in die lewe bly. Met ander woorde, Abba praat met ons en die mens bly aan die lewe. Hulle sê dit. En dan sê Moses, maar waarom moet ons nou sterwe? Hulle, so Moses besig om te vertel wat hulle gesê het, en dan sê hulle vir Moses, maar waarom moet ons nou sterwe, want hierdie groot vuur sal ons verteer, as ons die stem van die Here ons God nog langer hoor, sal ons sterwe. Want wie is daar van alle vlees, dis wat die ouderlinge vir Moses sê, want wie is daar van alle vlees, wat die stem van die lewende God uit die vuur hoor spreek, het soos ons en in die lewe gebly het. Gaan u naderby en hoor alles, want die Here, gaan jy Moses, gaan jy. Hulle het vergeet, Moses was by 'n brandende bos, ook by 'n vuur, hulle het dit heeltemal vergeet, maar gaan jy Moses en hoor alles wat die Here ons God sal sê, dan kan u ons alles meedeel wat die Here ons God met ons sal spreek en ons sal dit Shema en Asa. Ons sal dit Shema, Heer luister nou by en ons sal dit doen. So dis wat Moses nou sê hier in Deuteronomium. Die ouderlinge het vir Moses gevra, waarom moet, hoekom wil jy met ons sterf, om nou in Abba se teenwoordigheid in te gaan? Want hierdie groot vuur sal ons verteer, as ons nog die stem van Abba Vader onze God hoor, as ons nog verder gaan luister, hoe hy met ons gaan praat, sal ons sterwe. En dan sê hulle verder, wie is daar, van alle vlees, wat die stem van die lewende God uit die vuur gehoor spreek het en bly leef het? Hulle sê dit vir Moses. Moses wat al by 'n brandende bos met Abba gepraat het. So, en hulle sê vir Moses, gaan jy naby en Shema alles wat Abba Vader vir ons sê, en ons sal dit dan Shema en Asa. Ons sal dit Heer luister nou by en ons sal dit doen. Die vraag is, hoekom wou hulle die verhouding met Abba Vader self bepaal? Dis die vraag. Was hulle naby genoeg en intiem genoeg volgens hulle met Abba? My gebedslewe is reg. Ek is op good standing met Abba. Volgens wie? Volgens jou of volgens Abba? Was hulle genoeg? Ek meen, ons sal hier afsydig, hierdie is vir ons naby genoeg hoor. Ons hoor Abba se stem, ons hierdie is vir ons. Is dit nie hoe die kerk ook is nie? Ek hoor Abba se stem, maar nou net nie vir my te veel wag. Ek is happy hier waar ek is. Ek is genaby genoeg, ek is intiem genoeg met Abba Vader, dat hulle nie verder kans gesien het om
nader te gaan nie. Kan ek jou vra, is jy ook naby genoeg en intiem genoeg met Abba Vader, dat jy nie kan sien vir nog dieper nie? Want jy is die bepalende faktor, want Abba sê, nader tot my en ek sal tot jou nader. So wat die ouderlinge eintlik sê, wat Moses ons van vertel is, as ons die stem van Abba Vader, ons God, nog verder gaan hoor, nog verder gaan Shema, en ons kom nader, sal ons sterf. Hulle van alle mense kon dit toch nie geglo het nie, ek meen, come on. Om op 'n vader te nader en sy stem te hoor, gaan jy toch nie dood maak nie. Om op 'n vader sy stem te shema, sal definitief nie veroorsaak, dat 'n mens sterf nie, of sal het? Nee, dit sal 'n ander dood teweeg bring, kan jy onthou. Ons het laas week daar oor gepraat. As jy Abba se teenwoordigheid ingaan, het ek nodig om dood te gaan in die eie ek. Ek het nodig om dood te gaan in die eie sinnigheid, my plannetjies en my vleeslike. My natuurlike en die geestelike moet ek Abba nader. So een mens kan nie die stem van Abba Vader Shema en aanhou leef soos jy gedoen het voor jy die openbaring van hom ontvang het nie. Jy kan nie aangaan as jy ontmoeting met hom gehad het om nog steeds te lewe op jou verkeerlike wee. Jy gaan nie kan nie. En dit was wat hierdie kinders van Israel nie wil opgee nie. Gaan jy Moses, ons is happy hier waar ons is, hoor, ons hierdie verhouding is nou lekker. Ons moet verstaan wanneer jy in die teenwoordigheid van Abba Vader kom en hy praat met jou hele lewe verander. Maar jy het 'n keuse, hè? Ek het ontdek in Abba se woord, en sy woord is heeltyd vol daarvan, wanneer jy in 'n ontmoeting kom met die lewende God, dan verander jou perspektief, jou hele leefwyse verander. Ek sal nooit vergeet, na 'n kamp het ek teruggekom van die kamp af, op Oom Angus se plaas, het ek vir my vrou gesê, my hele lewe het verander. Ek kan nie 'n ontmoeting hê en onveranderd wegstap nie. Miskien was die kwessie nie, miskien was dit vrees vir iets om te laat gaan, wat hulle geblok het. En is dit nie ook dalk ons probleem nie? Want ek weet, Moses is op die berg en hy bly leef. Moses is lang terug deur Abba Vader se stem geroep by 'n brandende bos en hy het geleef. Hoekom kon hulle nie? Want daar was iets wat in die pad gestaan het in hierdie verhouding. Daar was iets wat nog in die pad gestaan het, en is dit nie hoekom Abba begin het deur te sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, en jou naaste lief hê soos jouself nie. Hoor gou-gou, Moses beskryf die kinders van Israel se reaksie in sy toespraak, en hy sê in Deuteronomium 5 vers 28 tot 31, en Yahweh het die stem van julle woorde gehoor toe julle met my gespreek het. Abba hoor alles, want hulle praat met Moses, en Moses, Abba hoor het. Toe sê Yahweh vir my, ek het gehoor. Ek het gehoor die stem van die woorde van hierdie volk, wat hulle met jou gespreek het, Moses, ek hoor alles. Ek het gehoor wat sê hulle vir jou. Gaan jy, en jy sal maar my, jy sal maar die tussenganger wees. Ek het gehoor. Ek het gehoor die stem van die woorde van hierdie kinders, wat hulle met jou gespreek het, dis alles goed. Wat hulle gespreek het, is right. So kyk, Moses. En dan sê Abba verder, dan sê hy vers 29, Ach, as hulle maar so 'n hart gehad het om my te vrees, en om al my gebooie altyd te onderhou, dat dit met hulle en hulle kinders vir ewig goed sal gaan. Gaan sê vir hulle, gaan maar terug na hulle tente toe, en gaan sê weer vir hulle, maar jy bly hier, gaan sê weer vir hulle, dit is okay, maar jy kom hierna toe, jy kom staan hier, sodat ek jou kan meedeel, al die gebooie, en die insettinge, en die verordeninge, wat jy hulle moet leer, dat hulle dit kan doen in die land, wat ek aan hulle sal gee, wat hulle in besit sal neem. So die vraag is, hoekom het Moses in sy toespraak, die kinders van Israel, wat hulle self as syde gehou het, of op 'n afstand gebly het, uitgelaat in sy toespraak 40 jaar later. Kom ons delf dieper, kom ons kyk wat wil Abba ons leer. Bestudeer jy hierdie beide gedeelde, Deuteronomium 5 en Exodus 20, dan sien jy, nadat Abba Vader sy huwelikskontrak, hierdie 10 instruksies, sy 10 woorde, in 'n harde stem gespreek het, vir almal om te hoor, het Abba gestop.
Hy het hulle kans gegee om te reageer. Hy was nog nie klaar nie. Maar hy het gestop. Was dit sodat sy woorde dalk kon insink en om die kinders van Israel toe te laat om te reageer hierop? Want toe Abba Vader se stem uit die vuur vir 'n oomblik stil raak, het die kinders van Israel dadelik onrustig geraak. En dis hoekom hierdie ouderlinge gereageer het en met Moses gepraat het. So twee dinge waarna ons moet kyk wat hulle gesê het, wat hierdie ouderlinge gesê het. In Deuteronomium 25 sê Moses vir ons wat hierdie ouderlinge sê en dit is vandag het ons gesien Moses is besig om te vertel in sy toespraak wat die ouderlinge vir hom kom sê het. Vandag het ons gesien dat God met die mens spreek en hy bly lewe. Maar waarom moet ons nou sterwe? Want hierdie groot vuur sal ons verteer as die stem van die Here ons God nog, as ons nog langer hoor, sal ons sterwe. So, hier is twee goeders wat gebeur wat hierdie ouderlinge sê vir Moses. Eerstens, Moses, hier is 'n openbaring. Hierdie is 'n revealing. Daar is 'n openbaring by die ouderlinge wat baie goed was, wat awesome, wat tof is, soos skepings toe, Abba het hulle het gesien, iets gebeur hier, dat hulle die stem van Abba Vader hoor, en hulle gaan nie dood nie. Ek wonder waar het hulle 'n verwronge prentjie gekry. Daar is 'n openbaring by die ouderlinge, wat baie goed was, en dan was daar nog iets, wat hierdie ouderlinge, hulle het na ander stem ook geluister. 'N slang, sy stem, wat nie goed was vir hulle nie. So kom ons kyk eers, wat is die openbaring wat hulle gekry het? Hulle sê, vandag het ons geleer, dat Abba praat met die mens, en hy bly lewe. Wow, wat 'n wonderlike openbaring. Ek weet nie, hoekom het julle gedink, as jy met die mens praat, gaan jy doodgaan nie. Dit beteken dat Abba Vader wil met sy kinders kommunikeer, hy is 'n God wat kommunikeer, hy is 'n God van verhouding, maar ons keer dit, ons blokkeer dit. En dan sê mense vir my, maar ek kan nie Abba se stem hoor nie. Wat is die blokkasie? Wat is die blokkasie? Want Abba wil met jou kommunikeer. Sy woord maak die vlees dood, maar dit maak die gees lewend. So, as ons sy woord hoor, dan leer dit ons om dood te gaan in die vleeslike begeertes, die begeertes van die oog, die begeertes van die vlees, en die grootsheid van die lewe, en ons gees raak lewend. Dis wat gebeur, wanneer Abba met ons praat. So, hierdie openbaring beteken, dat ons altyd welkom is in sy troon, ons kan hom nader, en solank ons met die houding van eerbiedigheid ontsag, na hom nader, ons in geen gevaar, is vir Abba Vader se stem wat ons sal doodmaak nie. Solank ons sy stem sal shema, en Abba Vader se protokol vir toenadering sal volg. Dis asof Abba Vader ons terugroep na so 'n intieme verhouding met hom. Hy roep ons, hy wil sê ons moet onthou, ek is die God wat met jou praat, ek is die God wat wil jou verhouding wil hê, jy is die een wat dit bepaal. Onthou jy die gemak waarmee die mens Abba Vader se kommunikasie, se verbale kommunikasie in die tuin van Eden ontvang het, hoe lekker het Adam met Abba kom praat in die tuin van Eden voor die sondeval? Voor hulle verbann is uit die tuin was daar hierdie direkte kommunikasie en Abba Vader se woord het net lewe gebring. Maar dan kom die volgende ook uit, die ouderlinge, die volgende kom ook uit hulle mond uit, hulle sê eerste, okay, ons kry die openbaring dat Abba Vader kan met ons praat, ons sal nie doodgaan nie, tweedens, dan sê hulle die volgende, en dink daaroor, is dit nie die stem van die slang wat met hulle praat nie, want hoor wat sê die ouderlinge, maar waarom moet ons sterwe? So hulle sê, maar Abba, as ons in sy teenwoordigheid kom en hy praat met ons, dan lewe ons, maar dan sê hulle die volgende, maar waarom moet ons sterwe, want hierdie groot vuur sal ons verteer, as ons die stem van die Here ons God nog langer hoor, sal ons sterwe. Waar kom hulle daan? Wie het vir die ouderlinge gesê, hulle sal sterf, as hulle na Abba se stem verder luister? Hoekom sal hulle opnooi berg Sinai toe? Of het hulle dalk na 'n ander stem geluister?
Al hierdie praatjies van die dood en hierdie wantroue in Abba Vader klink vir my verdag. En hierin, dit laat my dink aan die gesprek met Eva. Die gesprek wat Eva met die slang in die tuin van Eden het, is dit nie? Die slang sê vir Eva in Genesis 3, jylle sal sekerlik sterwe. Jylle sal sekerlik sterwe. Die slang het Eva oortuig dat Abba Vader haar kwaad bedoel en nie goed nie. En sy het die slang geglo. Net so het die ouderlinge. Net so het die ouderlinge. As Abba Vader die kinders van Israel wou doodmaak, kon hy dit ons al lank al gedoen het. By die bloed aan die deurkosyn, met die pla voor die Rietsee, by Mara, hy kon net gestop het om vir hulle manne aan water te gegee in die woestyn. So waar kom hierdie praatjie van ons sal sterf vandaan? Want om na die stem van Abba Vader te luister, veroorsaak nie dat 'n mens sterf nie. Nee, wat die dood veroorsaak is om na die stem van die slang te luister en daardie begeerlikheid wat hy in ons kom saai van die grootheid van die vlees en die oë en die begeerlikheid, daai, dis van die vyand, dis die karaktereienskappe van die vyand. So hierdie woorde, ons sal sterwe, is die slang se stem wat hulle shema en nou beskuldig hulle Abba Vader dat hy hulle uit die woestyn uitneem om hulle dood te maak, eerder as om hulle te seën. En dit is net die werk van die vyand. Die vraag is, na alles wat Abba Vader vir hulle gedoen het, na alles wat hy gedoen het, na al die kos wat hy voorsien het, na alles wat hy vir hulle gedoen het, hoekom sit hulle nie met 'n dankbare hart nie, maar sit hulle met, nee, ons gaan doodgaan. Abba will never leave you, never forsake you. Hoekom vertrou ons nog steeds die stem van die vyand? Hoekom het ons hom nog steeds vir Abba nie lief nie. Hy is net goed vir ons. So in plaas van die kinders van Israel wat uitroep, Abba, asseblief, papa, ons wil u nader, Abba, ons asseblief praat meer en meer met ons, ons wil u meer en beter leer ken. In plaas daarvan, wat doen die kinders van Israel, as ook ons vandag? Ons hou ons op afstand. Oeg, ek wil nou net nie te betrokke raak. Hierdie intersessie groepe dat ons nou meer bid, is nou, meng nou so bietjie in. En ons hart loop weg, en ons staan afsydig, want ons wil die verhouding met Abba self bepaal, wanneer het my pas. En die kinders van Israel het toegegee aan die drang om van Abba Vader af weg te hartloop. Hulle het toegegee aan die vanse stem, hierdie drang om weg te hartloop van Abba Vader, en dis dieselfde drang wat veroorsaak het, dat Adam en Eva gaan wegkruip het. Maar Moses noem nie die weghardloop en hierdie wegkruip goed in sy toespraak nie, en ek wonder nog steeds nou hoekom. Hoekom noem hy dit nie? Hoekom noem hy dit nie in sy toespraak nie? Onthou wat die ouderlinge wel vir Moses gesê het in Eksodus 20 vers 19, Moses spreek jy met ons dat ons kan luister, Shema. Hulle sê, Moses, so, en Abba het gesê, het gehoor wat Moses met die ouderlinge gepraat het, so Abba het gehoor, Moses, Abba het gehoor, wat sê die ouderlinge vir Moses, hy het vir Moses gesê, Moses, gaan jy en luister jy, shema jy, en dan sal ons shema. Met ander woord, hulle sê vir Moses, gaan jy nader, en dan kom vertel jy vir ons, en dan sal ons shema en Asa. Ons sal dan hier listen nou by, en ons sal doen. So, dis nie heeltemal 'n nee nie. En Abba het gehoor. Hierdie twee afsonderlijke gebeurtenisse, hierdie Shema en Asa, wat Moses nou saam sê, in sy toespraak in Deuteronomium 5, hy sê dit saam, hy sê Asa en Shema, want om te luister, beteken nie, jy gaan gehoorsaam wees, beteken jy gaan, ek het gehoor wat jy sê, ek het geluister, beteken jy het dit gedoen nie, soos die lees juffrou wat vir hom sê, jy moet wiskunde huiswerk doen, hy het gehoor. Dis sy om die volgende oggend vra, Selee, het jy nie geluister wat ek gesê het? Ja, ek het geluister. Ek het dit net nie gedoen nie. Daar is 'n verskil. En Abba is baie duidelik, hy gee vir ons dit baie duidelik. Daar is 'n verskil om te luister en te asa, en dit wat Moses
sê dit in sy toespraak, maar hy het geasa, Abba Vader het, hy het gesa en geshema. So hier, maar in Exodus 20 was dit twee afsonderlike gebeurtenis, want hulle sê eers vir Moses, Moses, ons sal shema. Hulle het nooit gesê asa nie, eers drie hoofstukke later, sê hulle, okay, ons sal asa. Hulle sê in Exodus 20 vers 19, ons sal shema, en dan in Exodus 24 vers 3, okay, ons sal asa. Ons sal doen wat hy sê, Abba. Dit het hulle drie hoofstukke gevat. Nou 40 jaar later noem Moses hierdie alles saam en Abba Vader het hulle nooit verlaat en gesê, gaan kry dan vir julle ander God omdat julle nie wil opkom in my teenwoordigheid nie. Julle wil nie, ek nooi julle in intimiteit na my toe, ek nooi julle in my teenwoordigheid en julle wil nie kom nie, julle wil dit op julle manier bepaal. Maar Abba het gehoor wat sê hulle vir Moses, ons sal asa as jy vir ons kom sê en ons sal shema as jy vir ons kom sê Moses. So is okay, as dit is hoe die verhouding gaan wees, dis okay. So Abba Vader gee sy hart, hy gee sy huweliks kontrak by hierdie verlovingsseremonie onder sy groepa. Hy wil hom nie nader nie. Hy gee sy hart, hy gee sy alles. Hulle kon sien waardeur het hy hulle gevat met 'n vuurkolom in die nag, 'n wolkkolom in die dag. Hulle kon sien die manna, hulle kon alles sien. En hier roep hy hulle nader. En hulle bly afsydig. Hulle wil hom nie nader nie. En wat vir my amazing is, as dit met my as man sou wees, sou gebeur het, was ek dalk vervies, ek sou dalk bietjie kwaad geraak het. Ek sou dalk seer gemaak gevoel het, teleurgesteld gewees het, en dalk nog baie meer. As ek Marika nooi vir uit eet, ek wil haar vir hierdie verloving, ek wil vir haar vra om my te trou, en ek nooi haar uit, en sy sê, o nee, sy gaan bietjie hier bly, maar sy stuur vir Colette om met my te kom gesels. Hoor, dit is hoe hierdie huwelik gaan werk. Kom ons los dit hier. Maar is nie hoe Abba werk nie. Abba is geduldig. Abba Vader word nie afgesit deur onvolwasse reaksies en onvolwasse breed nie. Abba Vader het iets anders gehoor van die ouderlinge se reaksies. By Berg Sinai het gehoor die gesprek tussen Moses en die ouderlinge. Abba Vader het gehoor hulle sal shema deur Moses en hulle sal sa asa, hulle sal doen wat hy sê. Dis al wat Abba Vader nodig gehad het om te hoor. Op 'n manier het hulle gesê ja. Abba Vader weet, dit neem 'n bruid 'n geruime tyd. Dit neem 'n onvolwasse bruid om met opregte vertroue en 'n diepe toewyding te ontwikkel. Ons as liggaam moet dit ook weet. En ons moet nie ongeduldig raak met mense wat op hulle pad van heiligmaking is nie. Abba Vader het immers geweet sy bruid, sy gaan oorspel ook pleeg. En binne 'n paar ure met die goue kalf onder sy groepa, dit binne 'n maand na sy verloving wat hy vir hulle gevra het om hom te nader en hy sy 10 instruksies vir hulle gegee het, sy huweliks kontrak. Maar Abba Vader het verby hierdie situasie gekyk en sy geliefde se onvolwassenheid, hierdie kinders van Israel wat onvolwasse het hy gesien. Hy het ver verby dit gekyk na die einde van die verhaal toe. Abba Vader het na die troue wat in die boek van Openbaring staan, het hy gekyk. Daar waar die bruid niks meer sal begeer as om in sy teenwoordigheid te wees nie. Want dit staan geskrywe, Abba het geweet, dit vat hulle tyd om my te vertrou, dit vat 'n tyd om hulle my lief te hê. Ek kyk verby dit, want in Openbaring sal haar bruid wees, wat in my teenwoordigheid wil wees. En saam met my sal reageer op aarde vir 1000 jaar. Met dit alles in gedagte, hoor wat sê Moses, vir Abba Vader in sy toespraak. Abba Vader sê, hoor wat sê Moses sê, Abba in sy toespraak, ek het gehoor die stem van die woorde wat hierdie volk, wat hulle met jou gespreek het, en dis alles goed wat hulle gespreek het. Ach, as hulle maar so hard gehad het om my te ontsag, my te vrees, en al my gebooie altyd te onderhou, dat dit met hulle en hulle kinders vir ewig goed kan gaan, gaan sê vir hulle, ga maar terug na julle tente toe, maar
maar jy bly jy hier want ek wil jou leer om hulle te leer. Waarom was Abba Vader gewillig en bereid om die kinders van Israel se onvolwasse reaksie wat hulle hier getoon het om nie sy teenwoordigheid te aanvaar nie? Waarom was hy gewillig om dit te ontsien? Onthou tabernakelskind van Abba. Paulus sê in Romeine 8 vers 28, God het alles ten goede meewerk vir die wat hom lief het. Wat sy volgens sy voorneme geroep is. Abba Vader het geweet dat sy seun sou kom. Abba Vader het onder die kinders van Israel, dat Yeshua onder die kinders van Israel sou kom wandel, en dat hy op dieselfde dag wat hy sy woord, sy huwelikskontrak gegee het, dat hy ons sal kom bemagtig, Ruach HaKodesh, hy sou die trooster stuur op dieselfde dag, en waar hy sy woord op ons harte sou kom skryf, en dat Ruach ons hierdie liefdesverhaal sou kom leer, en dat ons vandag kan besef, maar hierdie was nog eintlik altyd ek. Ek was die bruid, wat Abba so beperk het in my lewe. Ek is die een wat sê, maar Abba, ek hoor nie u stem nie, maar dis ek, want ek wil nie u nader nie, op u protokolle nie. Abba Vader het geweet, sy geliefde sal ergens in die toekom na hom toe terug hardloop, in plaas daarvan om afsydig te wees en weg te hardloop. Hierdie bruid sal dan oorgaan en hom Shema en Asa doen met soveel passie en met soveel liefde. En die vraag is, waar is ek en jy? Waar is ek en jy? Is ek nog daar? Abba roep jou nog steeds. Sy uitroep is nog steeds daar om hom te dien en om hom te nader, so dat jy hierdie diepe, intieme verhouding met hom hê. Mag Abba Vader die koms van hierdie bruilofsfees aanhaas, want die bruid die gees roep uit, kom Yeshua, kom. Maar is asof Abba Vader se woorde nog steeds hangende is en nog steeds weer klink word, waar Abba sê, ach, was daar so 'n hart in die bruid, dat hulle my sou vrees, dat hulle hierdie ontzag vir my sal hê? Was dit maar in die bruid se hart, dat hulle my sou shamar, dat hulle my woorde, wat beteken shamar, shema, asa en shamar, is woorde wat reg hierdie Bybel deurkom. Dis Abba wat sê, jy moet hom hier listen nou by, jy moet doen wat hy sê, en dan shamar is om elke woord wat hy spreek, soos 'n skat, soos 'n diamante, diep weg te bere en daarom vast te hou. So Abba sê vir hulle, ach, was dit so, hy sê vir Moses, was daar so 'n hart in die bruid, dat hulle my sou vrees, dat hulle my in ontzag sou dien, dat hulle my woorde soos 'n skat in hulle hart sal bewaar, en dat hulle my sal, dat met haar sal goed gaan, en met hulle kinders vir ewig. Was dit so? Die vraag is daar al so hard in my en jou? Is daar so hard in my en jou? As daar is, hou op waarmee jy besig is en fluister die woorde wat hy graag wil hoor. Jesus sê. Hoor wat sê Moses, wat sê Abba Vader in Deuteronomium 5 vers 32 tot 3. Sorg dan dat julle doen soos die Here julle God julle beveel het, en julle mag nie regs of links afwyk nie. In al die weë wat die Here jou God julle beveel, moet julle, dis hierdie profetiese bemagtiging wat hy gee. En ons het daarna gekyk met Shavuot, maar dit gaan nou meer sin maak. So Abba Vader gee na hierdie amper wil ek sê hierdie liefdesteleurstelling, maar dit is okay. Dis hoe die bruid wil wees. Ek weet, ek is die God wat vooruit sien. Ek weet my bruid sal terugkeer na my toe. Ek is nog altyd daarvoor, ek is nog altyd die een wat voorsien. Hulle sal my een of ander tyd vertrou. Dan gee Abba Vader hierdie profetiese bemagtiging hierso in hierdie weekse gedeelte. Deuteronomium 5 vers 32 tot 33. Sorg dan dat julle doen soos Jehovah julle God julle beveel. Julle mag nie regs of links afwyk nie. En al die weë wat die Here julle God julle beveel, moet julle wandel sodat julle kan lewe en dit met julle goed kan gaan, julle die dae kan verleng in die land wat julle in besit sal neem. Hoor mooi, Abba Vader spreek 'n profetiese bemagtiging oor ons, die bruid uit. Hy spreek dit vry. Watter bemagtiging? Die grond liggende bemagtiging is die oorgaan in aksie, dat ons sal doen wat sy woord sê. Dit wil sê, wat is Asa nou weer? Ek het dit nou so, ek dink 2 keer gesê, Asa is hierdie prentjie van 'n pottebakker.
Die pottebakker het die idee van hierdie prentjie, dis om die klei te vat en dit te vorm in die prentjie wat hy in sy gedagte het. So, Abba Vader sê, dat hy bemagtig ons om oor te gaan om te doen, wat te doen? Te bou. Abba Vader verklaar hier, ons het 'n missie in hierdie lewe. Buiten dat ons moet lief hê met ons hele hart, het ons 'n missie. En dis om bouers te wees. Hy soek nie slordige bouers wat dinge sommer moedwillig by mekaar gooi nie. Ons moet versigtige, waaksame bouers wees van strukture wat geslagte lank sal voortduur. Waaraan bou ons? Aan die tabernakel van God. Die tempel van God, waar is die tempel van God vandag? Paulus sê, weet julle nie waar is die tempel nie? Hier is die tempel. Is jy 'n bouer in hierdie tempel wat aan God behoort? Is jy 'n bouer in die liggaam, is jy bouer in die koninkryk van God, om daar waar mense seer en stikkend is te bou? Want jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, met jou hele verstand, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Yeshua sê, is al 10 gebooie saamgevat. Ons is bouers. Jy weet, Farao het hierdie kreatiwiteit in ons gesien. Hy het geweet ons is bouers. En die wêreld sien dit ook vandag. Hulle weet ons is bouers en daarom hou die wêreld ons besig. Ons moet met bakstene vir Farao rykdom bou. Abba roep ons om in sy koninkryk te bou. So die kinders van Israel het begin bou. Yes, hulle was lief vir Abba hoor. Want weet jy wat hulle het begin bou? Hulle het daar by berg Sinai die tabernakel gebou. Sy teenwoordigheid. Waarom het hulle gebou by berg Sinai? Sy tabernakel. Abba se tabernakel, sy teenwoordigheid met ons, en dit is wat ons as liggaam, ons job description is nog steeds daar. Ons as kabinetslede is nog steeds daar, maar ons moet vergeet, ons moet nie vergeet nie, ons moet onthou om te onthou, hy het ons eerste geroep vir lief wees, om hom te nader, en saam met hom te bou aan sy koninkryk. En Yeshua het ons kom wys hoe om te bou in die koninkryk, en ons kom toerus op hierdie selfde dag. Hy het ons kom oprig as hierdie bouers. Jy sien, aangesien elkeen sy of haar eie unieke styl het, roep hy ons almal, die bout op die wiel is nie belangriker as die stuurwiel nie. Almal is deel. Ons vorm almal deel in die koninkryk, en elkeen het 'n uniekheid. En hy wil hê ons moet woordgebaseerde lewens bou. Hy wil hê ons moet woordgebaseerde gesprekke en woordgebaseerde leefstyle en verhoudings wil hy hê ons moet bou. Hy wil hê ons moet woordgebaseerde huwelike bou. Hy wil hê ons moet woordgebaseerde gesinne bou. Hy wil hê ons moet woordgebaseerde gemeenskappe bou. Hy wil hê ons moet woordgebaseerde besighede bou. Hy wil hê hemel moet aarde toe kom. Jy sien, waaroor die openbaring by berg Sinai gegaan het, wat Moses nie, wat hom laat bewe het, wat sy lippe laat bewe het, waaroor hierdie openbaring by berg Sinai gegaan het, is nie net hierdie, soos mense sê, die 10 gebooie nie, hier is baie, baie meer, waaroor hierdie openbaring by berg Sinai gegaan het, was nie Abba Vader wat gebooie gee nie, dit het eerder daaroor gegaan dat hy sy kinders, dat Abba Vader sy kinders, vir wie hy so lief het, hierdie profetiese bemagtiging het, om hierdie groot bouproject te bou, wat ons nog nooit eers kon aandink. Hy roep ons om deelname te toon, om deel te wees in sy koninkryk. En dis wat hy hierdie jaar vir ons op Shavuot ook geleer het. Hy sê vir ons, ek wil hê julle moet deel wees in my koninkryk. My kabinetslede. Om deel te wees. En hoekom wil ek deel wees? Want ek is so lief vir hom. Kom ons bid saam.
Ons almagtige Vader, Papa God, dankie vir die liefde, dankie dat ons Abba vir oggend so kan stil raak en hier kan sit en kan hoor Abba hierdie toespraak van Moses en hoe hy herhaal wat gebeur het in Exodus 20 en hierdie gedeeltekie wat hy uitlaat. Ek wil nie meer afsydig wees nie. Ek wil nie meer afsydig, ek wil u nader met alles. En daarom sê Moses telke male, sê hy, Shema Israel, luister, hear, listen and obey Israel. Luister, luister wat Papa God vir jou wil sê. En ek wil vandag vir jou sê, ek wil vir jou vra en ons gaan afsluit met die liedjie Shema Israel. Ek wil vir jou sê, vra vandag vir Abba. Hy wil met jou praat. Hy wil met jou praat en hy wil vir jou detail gee. Want hy is 'n God van detail. Hy wil vir jou detail gee, presies. Presies dit wat jy moet doen. Moenie verder afsydig wees. Nader hom, hy gaan vir jou wys. He's ready. Hy het klaar die plan uitgewerk. Hy weet waar jy step by step moet sit. Vertrou hom. Moenie verder vir die vyandse stem luister wat sê jy gaan doodgaan nie. Jy gaan nie. Hy het jou nie tot hier toe gebring. Hy het nie jou tot hier toe gebring om jou te laat gaan nie. Nee, hy het 'n promise vir jou, hy het 'n belofte vir jou. En hy het 'n profetiese bemagtig dat jy in sy koninkryk moet pa. Vader, vergewe ons dat ons luister na die stem van die Vader. Weet nie hoekom, wil ons daai stem gehoorsaam en vertrou nie. Ons wil u vertrou met alles in ons. Dankie vir vandag, Abba. Vader, hier is my hart, ek wil u nader, ek wil u Shema. Ek wil u Asa. En ek wil elke woord wat u spreek, Shamar, in my hart bære. Dankie vir u liefde, dankie vir u goedheid. Dankie dat u vir my geduldig gewag het. Ek wil deel wees. Ek wil nie koninkryk bou, want ek is lief vir u met my hele hart, en met my hele siel, en my hele verstand. Kom ons sal staan saam en dan eindig ons met hierdie liedjie in Yeshua se naam. Israel, I don't
Dankie Abba Vader, dankie dat ons die woord so saam kan bestudeer. Dankie Abba dat U 'n God van verhouding is en dat U ons roep om saam met U in intimiteit te wandel. Dat U met ons elkeen wil praat. Dat ons elkeen uniek is om saam met U te bou in U koninkryk. Abba, ons wil U shema, ons wil hier listen nou by. Nie net dit nie, Abba, ons wil saam, ons wil oorgaan en saam met U bou, ons wil ons hande, ons moue optrek. En ons wil deel wees, ons wil bou. En elke woord wat U spreek, wil ons in ons hart bære, Abba. En vashou soos Noag. Want Noag het gebou op U woord. En op U woord wil ons bou, Abba. Ons wil U verheerlik in alles wat ons doen. Dankie Vader vir U liefde, dankie vir U goedheid, Abba. Dankie dat U met ons is, Vader, en dat U ons vooruitgaan. Vergewe ons dat ons na die stem van die vyand luister. Dankie Vader. Abba Vader, spreek hierdie blessing oor jou uit, waar hy gega Adonai vishmarecha. Ja er Adonai panavilecha vichuneka. Yesa Adonai panavilecha viasemlecha shalom. Abba Vader sê, hy sal jou seën en jou behoed onthou. En Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou laat skyn en hy sal jou genadig wees onthou. En Abba Vader sê, hy sal sy aangesig oor jou verhef en hy sal vir jou shalom vrede gee. Boetie en sussie, ek wil vandag vir jou sê, onthou, hy sê jou nooit los. He will never leave you. He is your provider. Hy is jou bron. Dankie Vader. Ek sal onthou. Om te onthou. Ek bid dit alles in Yeshua HaMashiach se naam, die seun van Jotewawe. Amen. Amen. Baie dankie julle.